Die familiealtaar, Bybel lees. En net soos die dae van Noag was, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het, en dit nie verstaan het voordat die sonvloed gekom en almal weggevoer het nie. So sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Matteus 24 vers 37 tot 39 boodskap lees. Jesus se eie woord het gesê wat sou gebeur. Daardie groot vertoning. Hy het ook gesê in die dae van Lot, as jy daardie skrif wil aanteken, dit is in Lukas 17 vers 28, dat hulle geëet en gedrink het, hulle het gekoop, hulle het verkoop. Gewoonlik is hierdie wettige dinge, maar kyk, hulle het al hulle aandag daarop geplaas, en in die dae van Lot het vroue so laag in hulle sedes geraak, dat hulle nie gebruik is soos vroue behoort te wees nie, maar hulle het verdorwe geword, totdat vroue so algemeen geword het, dat mans met mans geleef het. Die natuurlike verdraaiing van die geslag het sy plek verander, omdat vroue so goedkoop geword het. 'n Paar dae gelede was ek in Tucson. Ek het gegaan om 'n brood te koop en daar het 'n seun buite gesit en 2 ander jong seuns in die motor. Nog een het ingekom om 'n pakkie sigarette te koop. Die ou grysharige meneer het afgekyk en gesê, "Vir wie is hierdie sigarette? Vir jou ma?" Hy het gesê, "Nee, dit is vir daardie seun." Hy het gesê, "Is hy oud genoeg om dit te hê?" Hy het gesê, "Ja, meneer." Hy het so teruggekyk en hy het daar gestaan met 'n brood en 'n kwart melk en gekyk. Hy het uitgestap en gesê, "Goed." Hy het dit vir hom gegee. Hy het teruggekyk na my en gesê, "Ek twyfel daaraan." Ek het gesê, "Hy kan nie oud genoeg word om dit te doen nie. Hy is op geen ouderdom oud genoeg nie." Hy het gesê, "Ek stem saam met jou. Sukkel jy om dit te los?" Ek het gesê, "Ek het nog nooit begin nie." Ek het gesê, "My ouers het gerook en tabak gebruik, maar die Here God het my daarvan weerhou." Hy het my 'n bietjie vreemd aangekyk en gesê, "Wel, ek dink dis 'n skande vandag om dit te sien hoe dit verander het. Ons het vroeër vroue op 'n voetstuk geplaas, ons het haar geëer, ons het ons hoede afgehaal in haar teenwoordigheid, ons het in die straat geloop en as 'n heer iemand aanmerking oor 'n sekere vrou hoor maak, het hy hom plat geslaan. Hulle het vroue geëer, maar hy het gesê, "Meneer, vroue het dit oor hulle self gebring." Vroeër as 'n dame in 'n tram opgestaan het elke man sy hoed afgehaal en haar laat sit. Nou is dit stoot en druk. Hy het gesê, hulle het dit oor hulle self gebring. En dit is die waarheid. Daardie duiwelse gat van Hollywood het dit beet gekry en dit op televisie en in tydskrifte uitgebring, totdat dit 'n groot vuil pot geword het. Dis reg. Ek weet dit is nie 'n gewilde ding om te sê nie, maar dit is die waarheid. Dit is die waarheid. Dit is die woord van die Here en ook 'n waarskuwingsteken dat Christus in hierdie geslag sal kom. Hy het gesê, "Die wat sien dat hierdie dinge gebeur, sal nie verbygaan voordat al hierdie dinge vervul is nie." Hy het gesê, "Hemel en aarde sal verbygaan, maar my woord sal nooit verbygaan nie." Dit is 'n waarskuwing, 'n rooi lig wat flikker, die gordyn wat sak. Ons is in die eindtyd, die flikkerende rooi lig van die teken van sy koms. 23 Junie 1963 deur William Marion Branham.